Ok, nou dat ons gekom het by Output Devices, het ek bykie vir my man lief gevra om ons te join. Goeiedag, matriculante. Kijk maar. Jy het een ding ken jy, Tana. Dankie jylle. Aan die kant. Dankie jylle vorige video gedoen met die ding ek ken met Tana. Oh, ok. Oeps, ok. In elk geval. So, die rede hoekom ek hom gevra het, is omdat hy gamer is en hy het baie meer experience met goed so screens kies en hy was actually 'n klankman in sy vorige lewe. Nou nie vorige lewe nie, ek bedoel vorige career. Dis nie asof ek glo in reincarnation nie. Maar ja, so, let's get cracking. Output devices of afvoertoestelle is basically, onthou julle aan die begin toe ons gepraat het oor die input processing output inligtingverwerkingssiklus. Dit is hoe die rekenaartoestel actually vir ons die resultaat van die output of die resultaat van die verwerking kan wys. Nee, kan wys dat daar actually verwerking plaasgevind het. So, 'n monitor of 'n vertoontoestel, so dit kan 'n screen wees, dit kan 'n projector wees, dit kan so tipe toestel wees. Dit word alles gebruik vir interaktiewe terugvoer. Nou, wat ons bedoel met interaktiewe terugvoer is, dis nie soos jy kry mos hierdie, onthou jy, ons het so dingie gehad, daai digitale fotodisplay. Ja. Ja, dis nie interaktief nie. Hierdie is interaktief, want wat ook al ek doen, het dan 'n reaksie op die skerm. Ok. Vir iemand wat gehoor gestremd is, kan 'n skerm ook boodskappe vertoon, eerder as wat die klank 'n error sound maak. So dis die gebruike van 'n skerm, addisioneel tot die obvious. Voordele van 'n skerm is, jy het onmiddellik terugvoer, so jy kan sien dadelik as al iets nie fout gaan nie. Dis hoekom jy so 10 keer klik, as iets nie reageer nie, en dan druk die rekenaar jou pit, want dan het jy te veel keer gesê met Chrome oopmaak, en dan maak jy 10 versions van Chrome oop, eventually, en dan hang jy rekenaar. Ok, dis soos as ek so maak. Ja, dis nie lekker reaksie. Lekker nie. Ok, goed, so, dit laat interaksie tussen die gebruiker en die rekenaar toe. Die vertoonde inhoud kan maklik verander word, so as jy nou byvoorbeeld sien, ok, hier is die tekst, dan kan jy aan die tekst edit, of hier die prentjie sien, dan kan jy aan die prentjie edit. So, dis maar basically hoe ons met die rekenaar kan interact. Vir mense wat swak sien, my pa is byvoorbeeld een van hulle, my pa se sig is verskriklik sleg, hy was op die ouderdom van 16 blind geklassificeer, en toe kry hy 'n kornea oorplanting. So, hy kan sien vandag, maar sy oë is baie, baie, baie swak. So, sy teks word altyd baie, baie groter gestel op rekenaars, en ek help hom ook baie keer om 'n hoë contrast theme te gebruik op sy rekenaar. Dit lyk amper soos sy negatives, theme wat jy op jou selfoon ook kan opstel, so dat die mens makkeliker kan lees. So, jy kan die vertoon opties gebruik om verander om jou te pas. Ok, beperkings van 'n skerm is, kom ons sê, ek kyk na my selfoonse skerm. Dis moeilik om die afvoer wat ek op my skerm sien te deel met ander gebruikers, tensy dit met 'n projekter is. Selfs met 'n laptop, ek kan nie vir die hele klas gee vanaf 'n laptop nie. Ek het nodig om op een of ander manier daai afvoer te kan deel, of deur iets soos my classroom management software wat ek gebruik in die klas, of deur 'n projector. En iets soos 'n projector en 'n gewone selfoon of 'n laptop se beeldkwaliteit word verskriklik beïnvloed deur die beligting in die omgewing. Jy weet self, as jy 'n selfoon probeer gebruik in die buitelig, hoe almal so sit, want jy probeer actually die lig keer, dat jy nog steeds kan sien wat op die skerm aangaan. Ok, nou, hier gaan Mike nou 'n bietjie vir ons vertel. Hoe besluit 'n mens watter screen om te koop? So, eerstens, ja? Eerstens, jy sê grootte, maar ek sal actually sê, wat jou budget? Ok, ja, obviously. Want jou budget dictate wat jy kan kry. Ja, verseker. Maar ja, grootte. Ok, en size, dit word gemeet in inches. So, ja. Dit is hierdie, as ek nou 'n maatband gebruik, dit is hierdie groot size, wat pretty much so groot is soos jou duim se voorkant. Sien jy? So, soos wat ons laas gepraat het, word dit
diagonaal gemeet oor die skerm. So hierdie tablet se screen size is 'n 9.5 inch tablet screen size. Maar 'n tafelrekenaar of 'n desktop se monitor of vertoontoestel sal gewoonlik iets wees soos hoe sê gaf my so, hoe gaan ek onderskei tussen 'n as ek 'n advertensie sien, tussen 'n laptop se screen en 'n standalone monitor screen. Wat is 'n laptop sizes van screens gewoonlik? Ja, hulle is altyd kleiner. Hulle normaalweg 17 duim. En jy kry mos een wat mos gewoonlik so 15.6 is, né? Nou niemand sal, ek dink jy kry eers 'n screen wat 'n actual 15.6 inch screen is nie. Ek dink jou entry level standalone screen kyk jy omtrent na 17 of 18. Ja, of miskien 19 is ook 'n algemene een of 21. Myne is 18.5. Ja. Myne is 23, joune is 27. Ja. Ja. Ek het was dit laas jaar of 2 jaar terug? 2 jaar terug. Ja, vir 'n groot kersgeskenk gekoop 'n gaming 27 inch gaming monitor. Ja. Full HD, 144 Hz, ja. Al die kleure van die reënboog. Kyk, ons gaan nou met julle daaroor praat. Maar ja, so die grootte is die is een van die goed waarna jy kyk, obviously besides your budget. En dan resolution. Okay. So wat is die as mens kyk na resolution? So wat beteken daai 1920? Dit is jou lengte maal jou breedte. Ja, so dis hoeveel pixels. As hierdie 'n full HD resolution en mense full HD, FHD is altyd 1920 by 1080. Dis nie 720 nie. HD ready. Is 720. Ja, dan sit gewoonlik so 1360 by 720. So toe HD net 'n ding begin word het, het almal 'n HD ready TV gekoop en rondgeloop breë bors en vir almal gebrek, "Ooh, ek het 'n HD TV." Maar dit is nie. En dan mense wat bietjie meer as die average Joe weet, soos ek rondgeloop en gegiggel, want jy het jou geld gemors, want jy het nie 'n HD TV gaan koop nie. Jou peanut, jy het 'n 720 gekoop. Ja. Okay, so wat is 720? As ons nou na daai twee goed kyk, 1920 by 1080, watter een is? So dit sal so die 720 refer na jou breedte. So dit sal 1366 by 720 wees. Okay. So daai dit sou mense sal baie keer as mens net een getal noem jy die kortste getal en jy sit gewoonlik 'n p by. So jy sal sê 1080p of 720p. Jy sal sien, dit is ook dieselfde getal wat mens gebruik as jy in YouTube die kwaliteit stel. Nê? Nee. So as jy die kwaliteit stel van hoe wat die streaming size is. 240, 480. Dis die size waar volgens mens dit stel. So, net dat jy weet, ek het dit nog nie in vraestelle gesien nie, maar 2K, al wat dit actually beteken, is dat hy meer as 2000 pixels hierbo het. So die oomblik as hy soos 2140 pixels het, dan tel dit actually as 2K. En 4K beteken dubbel dit. So as hy 4000 en iets pixels hier aan die bokant het, dan sê hy 4K. Ja, so die rule of thumb is 4K, want dit begin nou kind of meer mainstream raak. Ek bedoel, mense begin al 8K TV sien. Maar 4K is HD maal 4. Nee, is actually HD maal. Hulle sê dis HD maal 4, maar dis eintlik HD maal 2, want as jy kyk 1920 is basies 2000 en 4K hoef net 4000 ja, pixels hier aan die bokant. Ek dink waar hulle sê die maal 4 is, jy het kom ons sê hierdie is 'n boksie HD. 'n 4K is 1 2 3 4. Boxies, HD. Weet nie, hulle, I think they oversell it. Maar anyway, jy hoef nie te worry daaroor nie, want dit is nog nie in die curriculum nie. Okay, wat is aspect ratio? Aspect verhouding in Afrikaans. So, dit is een van die goed waarmee jy die ergste sukkel, so luister nou mooi. Toe ons groot geword het, die skerm wat nou probably voor jou staan nou, is so langwerpig. Nee, kyk mooi, hy is nie 'n blokkie nie, hy is langwerpig. So dit vierkantig, so, ja. So dit is 16 by 9 eenhede. Ja. Back in the day toe ons nog kinders was en pa het huis toe gekom met hierdie mother van 'n boks TV wat omtrent 4 mans moes ingedra het. Dan was dit 4 by 3, so dit hy was baie meer square. Dit was 4 by 3. So hy het amper soos jou skerm was maar amper soos 'n blokkie.
toe 16 by 9 ingekom, maar mens, obviously, hoe wyer jou skerm is, hoe langer is daai, hoe meer eenhede is. Ja, hoe groter is die 16. So jy kry 18 by 10 of jy weet ek weet 20, ek dink jy kry 21 by Alienware 9. Alienware maak net so breë skerm, maar is nog steeds net soos 11 of iets breed. Sorry, ja. So lang skerm. Films wat jy gaan kyk in die cinemas is anamorphic. En ek dink dis ja, hy het ook een ander, dis soos iets soos 18 by 11.2 of so iets. Een van een vreemde eenheid. So ja, die makkelijkste ding om te onthou is, die lang ene is die groot nommer, die kort ene, en dit verduidelik die lengte en die breedte, ja. If you can call it, van jou skerm. Die eenhede van mekaar. So, as een beeld precies vierkantig was, dan sou dit 4 by 4 basis wees, of 1 by 1. Ja. So, hoe wyer hy is, dan kyk jy, wat is die eenhede, en dan sal hierdie ene byvoorbeeld wees, as dit precies dubbel, so lang soos wat dit breed was, dan sal dit byvoorbeeld wees, 2 by 1. So, dis maar basis hoe dit werk. En as jy 'n nuwe skerm gaan koop, hulle gaan most probably nie sê 16 by 9 nie. Maar as jy sien 1920 by 1080, is dit 'n safe assumption dat jou skerm gaan 16 by 9 wees. Ja. Jy kan, as jy 'n 16 by 9 screen by die huis het, kan jy in jou rekenaar se settings om gaan stel na van 1920 by 1080 na 'n 4x3 resolusie toe, en dan sal jy sien, hy maak soek 'n swart baars aan die kant, want hy vul net nie die area nie. Precies soos wat die presentation nou lyk, soos wat ek vir julle wys, want hy is gestel dat dit op meeste projectors kan werk. Alright, nou gaan ons die prys oppiek, want die wat ek nou vir julle oor gepraat het, is die goed wat meeste gevra word in examens. So die volgende goed wat ons gaan bespreek, moet julle ook ken volgens die curriculum, maar dit word omtrent nooit gevra nie. So, we're gonna run through this quickly. Okay. So, caladeps word gemeet in bits, of in Afrikaans in bisse. Okay. Hoe hoër, hoe beter. Hoe meer kleure hy kan wys, hoe meer bits is daar. Okay. Beelddigtheid, beeldpuntdigtheid. Color, wat, pixel density is denk ek die Engels. Nee? Is dit pixel density? Ja. Dit word gemeet of in PPI of in DPI. So, a screen het actually ook a DPI. Ek het nog nooit in 'n eksamen gesien nie. Maar waarop het neerkom is, hoeveel pixels is daar in 1 inch op a screen? En a cellphone se pixels per inch moet baie, baie meer wees vir jou oog, om dit nie raak te sien nie, as wat a televisiesin hoef te wees. Een televisie se pixels per inch, denk ek, is iets soos 50 pixels per inch, want jy gaan 3 meter van hom af sit, of 2 meter van hom af sit, waar een selfoonsin is iets soos 120 pixels per inch, want jou oog moet nie die kolliekies kan uitmaak nie, so dan moet soveel kolliekies in 1 inch wees. So, useful tip, as jy nou upgrade op jou selfoonkontrak, DPI en PPI is altyd 'n goeie ding om te weet, want jy gaan dit gebruik. So as jy nou volgende keer jou selfoonkontrak gaan upgrade, en jy gaan na 'n website toe soos GSM Arena, dan kan jy jou huidiglike selfoon insit, dan wys hy vir jou al die spesifikasies, en dan kan jy compare die selfoon waartoe jy dalk wil na upgrade. En een van die goed wat hulle daar lys, is jou PPI, want dit directly translate oor hoe skerp jou prentjie, hoe skerp jou beeld gaan wees. Jy weet, as jy gaan YouTube of movies kyk van jou foon af, jy weet, obviously, hoe hoër die PPI of DPI, hoe crisper gaan jou prentjie wees, hoe lekkerder gaan jy movie kyk. So, useful pro tip, use it, don't use it. Ok, next up, verfrissingstempo, refresh rate. Ok, nou hier is waar Mike die expert is, want dit is actually belangrik vir 'n gamer. So standard screens is 60 Hz, vir 'n gewone persoon maak het glad nie belangrik nie, vir 'n gewone persoon sal jy nooit die geld al uithaal vir iets wat meer is as 60 Hz nie, maar gamers stem nie saam nie. Refresh rate is pretty much hoeveel keer jou skerm refresh in 'n sekond. So let's say, vir die average office user, 60 is... Dit is 'n non-event, maar
as jy nou games speel, en jy sal wel die verskillende movies sien, vooral first person shooters, Counter-Strike, PUBG, Overwatch, of wat ook al, hoe vinniger jou beeld refresh, dit geef jou advantage, dat jy, net die split seconde wat jy dalk iemand anders kan sien, voordat hy jou sien, of net die fijner beweging met jou muis kan maak. So as jy een gamer is, entry level moet klaar 144 hertz wees. As jy paar diep sake het, dan kan jy nou gaan na 242, maar ek sal sê, selfs op 140, die spring van 60 na 144, maak een massive verskil. En jy sal die verskil ook sien in movies. Jou movie sal baie meer kind of gladder voel. Speel 60 as daar vinnige meer bewegings is, kom ons kyk, jy pas in die Furious op 'n Saterdag, dan hy mag ook een klein bietjie jagged voel, waar op 'n vinnige refresh rate sal hy net baie meer smooth voel. Ok, volgende ene, reaksietyd in Afrikaans en Engels response time. Dit is ook een belangrike een vir 'n gamer. Dit word gemeet in millisekonde, dit is die eenheid waar dit gemeet word. What's that? Dit is pretty much hoe vinnig command, jy rekenaar gee command, wys dit. Hoe vinnig dit vat vir die command om actually op jou beeld te verskyn en ook so nadat jou screen die command gekry het van die graphics kaart af, for example, hoe lang het dan vat ja, vir dit display? As jy 2 millisecond response time screen het, dit beteken, hy kan elke 2 millisecondes vir jou nuwe frame wys, sonder dat hy die vorige image laat ghost na die volgende ene toe. Ok. Verstaan? So bietjie. Ok, so as het 5 millisecondes was, dan dit is hoe lang dit vat vir hom om vir jou prentjie te wys, en dan 'n nuwe prentjie te wys, sonder, so, dis hoe vinnig, ja, dit wys jou hoe vinnig die kleure op jou pixels kan verander. Ah, ok, goed. So dat, as hy wys jou geel prentjie en 2 millisekondes later wys hy vir jou groen prentjie en jy sien geel en groen, jy sien nie geel en dan eweskielik half so pers, geel. Geel en groen sal maak nie pers nie, maar ok. Ja, jy verstaan wat ek bedoel, dit, weer eens vir 'n gamer, hoe laar response time jou screen het, gekoppeld met jou refresh rate, gaan my baie jaloers maak. Ok, goed, en dan laastens, contrast ratio is baie belangrik, dis gewoonlik hoekom een screen, altyd een monitor, altyd sal een beter beeld hê as wat een projector sal hê, is iets soos contrast ratio. Want contrast ratio is die verskil tussen die donkerste donker swart en die ligste ligste wit. So dit is die hoeveelheid skakerings lig en donker. Kleurdiepte is die hoeveelheid skakerings kleur wat daar is, soos the colors of the rainbow. Contrast ratio is die hoeveelheid skakerings lig en donker wat daar is. Dit word actually ook, word nie, dit word gewoonlik gemeet, hulle sê gewoonlik 1 dubbelpunt 1 miljoen of 1 dubbelpunt 10.000, 1 tot 10.000 is die ratio van die contrast verhouding of die contrast ratio. So hoe hoër ratio dit is, beteken hoe meer skakerings daar kan wees, beteken hoe meer detail sal jy kan sien in donker movies soos The Dark Knight of so iets. Ja, want net die klein verskil in contrast. Ja, dit is net soos swart nie, dit is actually soos skakering verskil in daai donker kleure en in daai wit. Ja. Okay. Goed. Nou, net gou vir jou wys monitor koneksie poortie. Jy hoef nie dood te worry nie, maar hier is basically hoe die verskillende goed lyk. Die belangrike is die DisplayPort en HDMI. Neem kennis dat 'n mens 'n mini DisplayPort kry. Jy kry mini HDMI, jy kry selfs 'n micro HDMI. Jy kry VGA. Ek het nie eers geweet, jy kry mini VGA nie, het jy geweet? Nee. Maar mens kry mini VGA, jy kry DVI, hier is die ouer types. Nou, die types wat jy moet ken, is VGA en DVI, dis die ouer types, hulle dra net video oor, ok? Die nuwer tegnologie is DisplayPort en HDMI, dit dra vir jou high resolution video oor, en dit kan audio ook oordra.
Maak seker as jy 'n vraag hieroor kry, dat jy uitdruklik sê dit kan ook audio oordra. Jy kan nie net sê wat is die voordeel aan 'n DisplayPort? Dit dra hoë resolusie video en audio oor. Nou klink dit asof die audio high resolution is. Dit klink nie asof dit iets niets is dat dit audio oordra nie. OK. Jy moet uitdruklik sê dat die ou tipes het nie audio oorgedra nie. So dis HDMI en DisplayPort. Neem kennis dat USB-C, wat meeste van die nuwe selfone is, is 'n ongelooflike versatile port wat gebruik kan word om laptops mee te charge, om vir screens actually te display. Dit is actually 'n tipe display type wat jy nou kan gebruik, 'n connection port. Jy sal sien, jy kan dit selfs gebruik vir speakers en wie weet wat alles nog. Dit is hulle sê USB-C gaan die nuwe standaard wees vir everything. Nee, ek wou gesê next to nothing. Everything. Okay, so, wat doen die mens? Wat doen ek as ek sê nou maar 'n laptop het wat HDMI het en ek het 'n ek kom by 'n klas aan en die klas het 'n VGA projector. Jy strip jou moer en gillin spring. Nee. Nee. Baie maklik, jy gaan kry vir jou 'n converter. Wat dan net van VGA na DVI toe gaan of vice versa. Well, jy kan VGA toe HDMI. Ja, jy kan pretty much almost from anything to anything convert as jy lank en hard genoeg soek. Ja. Maar gewoonlik as jy op Takealot gaan en dit vat jou langer as 5 minute. Ja, nee, jy behoort binne 5 minute 'n converter te kry. Ek is mal oor convertertjies. Ek het soos 'n honderde van hierdie goed. Ja. So, jy kan dit noem 'n adapter of 'n converter. Daar is tegniese verskil tussen die twee, maar jy vraag nie jou kop te breek daaroor nie. Daar's vir jou 'n voorbeeld van hoe dit lyk. Jy kan kyk gerus 'n bietjie agter my rekenaar ook. Die twee screens wat ek het op my tafel is VGA screens, maar my graphics card wat in my rekenaar is, het 'n HDMI en 'n DV en 'n DisplayPort actually. So dit het albei actually converters. So dit is wat jy nodig het om die twee te kan omskakel sodat die output wat van my rekenaar af kan kom actually kan display op my screens. Goed. So met screens is daar 'n million and one stuff wat kan fout gaan. Die probleem, dit kan wees dat as jy kom by jou screen, kan die kleur so vaag wees of dit kan verskriklik braai wees of ja, baie dof of te helder. So hoe weet ek wanneer is die issue met die screen self of met die operating system? Is daar so 'n general rule of thumb? Wel, die eerste ding wat ek altyd doen is ek gaan in my skerm se physical menu system in, druk die menu knoppie. So daar's actual buttons op die skerm self. Either voor of langs die kant of partykeer agter. Onder, ja. Maar jy behoort te kan sien daar's ergens knoppies. En dan die eerste ding wat ek sal gaan doen is gaan kyk na die brightness. My skerm het verskillende modes. So ek het 'n bright mode, first person shooter mode, a racing mode. So omdat Claire so ligsensitief is, as sy agter my rekenaar gaan sit, die eerste ding wat sy doen is sy sit hom op racing mode, want hy maak die skerm baie doffer. So die eerste ding wat ek sal doen is ek gaan in daai system en ek sit hom net weer terug op bright. Maar ja, dit sal jou eerste stap wees. Is gaan kyk op die skerm self. Moenie die skerm klap nie. Doch, moet nooit iets klap. Passive maintenance is it's a real thing, but don't. Most probably het jou skerm net gereset na sy default settings toe wat soos 50% brightness is of so iets wat 'n mens net weer kan gaan boost. So die groot ding wat jy moet verstaan is daar is settings wat 'n mens kan stel in jou bedryfstelsel. So kom ek gaan gou-gou dit oopmaak om vir jou te wys. Jy kan op jou ek gaan gou-gou hierdie actually minimize. Kom ons kyk
Of nee, ek gaan dit maak. In elk geval, jy kan nie op jou desktop right-click en gaan na display settings toe. En hierso kan jy goeders gaan stel soos die size van jou apps, die display resolution. En as jou resolution verkeerd is hierso, dan gaan die pixels odd like. Dit gaan soos uitgerekte prentjies like of het en blurry. Blokkies rig like of blurry. Ja, ja, uit like focus uit. Ja, uit focus en so hazy. Ek kan gewoonlik, as ek by een rekenaar gaan sit, kan ek onmiddellik raak sien as sy resolution verkeerd gestel is. Want hy is so blurry, hy is so half uit focus uit, en partykeer is die, dis soos toe ons met HTML, het ek vir julle gewys, as ek een prentjie so half stretch, nee, in die verkeerde richtings in. Dis precies wat ook baie keer gebeur met die display resolution. So, jy kry die settings wat jy hierop kan stel, maar dan is daar baie, baie meer settings wat jy op die physical screen self kan stel as jy die buttons druk in die menu. Dan is dit soos wat jy projector se brightness en se contrast en se alles kan stel. So, neem asseblief kennis daarvan. Daar is ook 'n ding, baie keer lyk het so half asof daar 'n stukkie van die screen afval van die screen af. So, jy sien byvoorbeeld nie daai zoom stukkie onder aan Word nie, hy is so half amper af van die screen af. Dan is daar 'n knoppie op die screen wat sê auto adjust. As jy daai knoppie druk auto adjust, figure die bedryfstelsel uit waar op die screen om dit, of ek weet nie wat die bedryfstelsel is of wat nie, maar die screen self nie, maar hy figure uit waar om die output op die screen te sit en dan pas hy hom in die regte plek in. So, as die beeld nie pas op die skerm nie, gebruik die auto knoppie op die skerm om te pas. So, dis natuurlijk iets wat ons baie mee sports gehad het toe ek op school was, want jy het rekenaars IT gehad, of jy het rekenaars studie hoër graad, maar net voordat jy die klas verlaat, vir die volgende klas om in te kom, want die ou CRT, die ou groot bokskerms, hulle het nie 'n auto knoppie gehad. Ach, so jy moet dit so manually so gestel, dan skuif jy die screen. Jy moet self gaan en die skerm links en rechts skuif, of op en af, of wyer, of smaller, maar jy kon hom ook amper half so trek. Ja. So, voordat jy klas wissel, het jy gegaan die menu system in gegaan, kies die trek, en dan hou jy nie dat knoppie in, so soos 5 sekondes, dan trek jy die punt, laat hy so peel soos 'n piesang hier aan die kant. Ja. Ek het al vergeet daarvan. Net om die volgende klas te uk, want dan moet hy nou terugkom en hy knoppie gaan terugdruk om die skermpie nou weer terug te kry. Ja. Maar vandag se tyd don't bother auto. Ok, as nou glad nie 'n beeld is op die skerm nie, jylle, 'n skerm het 2 kabels wat in die skerm self ingaan en in die boks, in die stelsel eenheid in. Dis jou kragkabel en jou, wat sal mens die ander kabel noem? Seinkabel. Ja. Ja. Ok, signal kabel. So dis die ene wat die sein oordra, wat nou gewoonlik 'n VGA of 'n HDMI of something is, en dis die een wat die krag oordra vanaf die muur, Eskom krag, na die skerm toe. So maak seker albei is mooi ingeprop al die pad in voordat jy my roep en actually sê juffrou, die skerm werk nie. Kyk of al actually krag is, kyk of die liggie skyn of die skerm aan is. 3/4 van die tyd is dit net actually die krag wat so klein bietjie losgekom het. Ja, moenie net kyk of die kabel daar is nie. Vat hom en druk hom net in want die klas voor jou het mos probably om net genoeg uitgetrek dat die skerm moet afgaan. Of iemand het dan die ding gedraai en dan het hy klein bietjie losgekom. Ja. As jy wil weet of 'n monitor foutief is, moet jy actually die monitor uitruil en op 'n ander rekenaar toets. En dan kan 'n mens kyk, is die probleem by die rekenaar of is die probleem by die skerm? Want het kan actually wees dat die rekenaar self se display adapter actually gegaan het. Dit het met een van die rekenaars in ons klas actually al 'n keer gebeur. Ok, so die grafika kaart kan foutief wees ook.